Geheime dreig om oopgelek te word. Een karakter se gesondheid hou almal op hul tone. Van liefdesdramas tot skokkende nuus. Hierdie week in Suidooster gaan niemand onaangeraak laat nie. Hier is jou Suidooster voorskou vir 2 tot 6 Maart 2026. Dis Jock en jy kyk TV Praatjies. Vir al die drama, geheime en groot onthullings, teken in, druk die klokkie en kom ons begin. Maandag 2 Maart 2026. Angie se wêreld word omgekeer wanneer sy weer vir Oliver raakloop en skielik begin sy alles bevraagteken, veral haar verhouding met Wade. Susan probeer Linda oortuig om die polisie te betrek, maar Linda huiwer. Intussen besluit Rafiek om 'n tweede dokter se mening te kry en dit wek nuwe vrese. Dinsdag 3 Maart 2026. Angie sukkel om Wade regtig te vertrou en die spanning tussen hulle groei. Jelana begin wonder of Linda eerlik is oor hoe sy werklik voel. By Rafiek raak dinge ernstiger wanneer sy toestand skielik verswak. Woensdag 4 Maart 2026. Na alles wat gebeur het, besluit Angie en Zoe om vrede te maak en die strydpyl te begrawe. Maar Linda word heeltemal onkant gevang wanneer Benny haar verras met 'n voorstel wat sy glad nie sien kom het nie. Rafiek ontvang sy jongste toetsuitslae en die uitslag kan alles verander. Donderdag 5 Maart 2026. Benny sit alles in vir 'n groot verrassing vir Linda, maar is dit wat sy regtig wil hê? Zoe het 'n plan om Wade terug te wen, maar die groot vraag is of sy die moed gaan hê om dit deur te voer. Rafiek ontvang goeie nuus oor sy siekte, maar die verligting is van korte duur. Vrydag 6 Maart 2026. Na Zoe se onthulling moet Wade tyd neem om sy kop skoon te kry en belangrike besluite te neem. Benny maak 'n groot aankondiging wat almal laat regop sit. En toe dit lyk of dinge nie erger kan raak nie, ontvang Rafiek skokkende nuus wat alles op sy kop keer. Dit is 'n week vol emosies, onsekerheid en onverwagte draaie. Wie gaan seer kry? Wie praat uiteindelik die waarheid? Moenie oomblik mis nie. Hou vas, want Suidooster bring drama soos net hulle kan. Onthou om te like, in te teken en die klokkie te druk vir al jou Suidooster voorskoue en sepie nuus.